Vrienden, dit is 'n bietjie 'n gewoonte vir 'n laaste spreker om te sê, hy wil nog eintlik stil bly, want al die ander ouens het nou al belangrik gesê. Maar vandag is het regtig so, dat dit wat hierdie ouers hier gedeel het vandag, en wat Johan self gedeel het, is die volle waarheid. En dit is maar wat ons moet hoor, en wat ons moet laat sink na ons hart toe. Dit is 'n maatskaplike werker, wat ons 'n organisasie is, en ons moet werk te doen, dat ons onsself natuurlijk een job uitgewerkt. Maar daar is nog, ons diagnoseer nog, een klompie plaatse, depressieve patiënten elke jaar, maar ons het 'n paar jaar gelede vir onsself gesê, ons kan ons sterker nou sprei. Ons het 'n klomp ervaring opgedoen, dat ons in 'n baie veld kan gebruik, en dit is hoe ons met RampUp begin het. Ons het agtergekom dat in die veld van gestremdheid is daar baie dingetjies, daar's baie dinge om te doen. Maar in kerke is daar omtrek rondom die insluiting van persone met gestremdheid. En ek wil nou op die noot begin wat André gevat het oor wat gestremdheid ons leer. Ek werk nou al 30 jaar met depressieve patiënte wat ook baie gestremd is en baie van hulle het ook misvorming, disfigurement, wat 'n ander aspek van hierdie hele saak is. Maar die afgelope, so 8 jaar wat ons met RampUp aan die gang is, die afgelope 8 jaar het ek nuwe dimensies geleer van wat gestremdheid aan die wêreld bring, wat ons daarin leer. En ek wil die woord vulnerability, is het baie in Engels, ek gaan nou gewoon in Afrikaans leren dan. Vulnerability, kwesbaarheid. Een persoon met gestremdheid, kwesbaarheid, in verskeie opsigte. Maar ons wat so rondloop, en lyk of ons so nice en so gesond en so fit en so competent is. Ons hoor en verstaan en sien maar net nie elke dag ons eie kwesbaarheid. En as ons die moeite doen om die binnekant te kyk en ons kwesbaarheid te ontdek en mooi in die oë te kyk, dan kan ons identifiseer en gaan sit in die stoel langs die persoon met gestremdheid. En iets van ons common humanity, iets van ons gedeelde menswees ontdek en ervaar en eintlik ook vier. En daar is gemeene delers wat aan die werk is tussen my wat sogenaamd meer gestremdheid het en 'n ander persoon gestremdheid het. As ons hierdie vulnerability, kwesbaarheid en hierdie gemeene dele met mekaar ontdek, dan kan ons saam bou aan 'n nuwe stuk wêreld wat ek glo in die kerk moet gebeur. Die wêreld waar ons mekaar om die arm vat, waar ons mekaar aan die hand vat en sê, ons gaan die Here op die beste maak wat ons kan. So ek nooi vir julle om saam met my 'n stukkie te reis oor die ervarings van mense met gestremdheid in die kerk. Ek werk nou nie met my meestersgraad nie. Ek sê dit omdat dit voor damn harde werk was. Al 'n paar jaar gelede. 'n klomp onderhoude te voer met mense met gestremdheid en met kerkmense om oor hierdie saak te begin praat en te begin opvlek, omdat die uitsluiting van mense met gestremdheid in die geloofsgemeenskap is eintlik maar skrikwekkend. In sommige denominasies en sommige kerke sal dit miskien 'n bietjie beter lyk, omdat daar miskien 'n klompie
mense in die gemeente is, mense met gestremdheid in die gemeente is, maar ons praat van 5 tot 8 miljoen mense met gestremdheid in Suid-Afrika. Ons praat van 10 tot 15% van die bevolking is mense met gestremdheid. Hoeveel daarvan sien ons op Sondag in die kerk? Hoeveel daarvan is deel van ons gemeenskap van gelowiges, is deel van die aktiwiteite in die gemeente. So, dit wat ek so deel, het ek in my navorsing geleer, het ek probeer om 'n stem te gee aan die ervarings van mense met gestremdheid. Mense, ek gaan gaan oor die eerste gedeelte. Mense word gebore met gestremdheid, ander raak later gestremd. Dit is baie verskillende ervarings. Mense wat gebore word of wat later gestremd raak. Dit is hier waar die thema van trauma word dikwels inkom. Mense wat bijvoorbeeld in padongelukke gestremd raak. Geweldige trauma wat mense ervaar. Mense wat hiermee geraak word, onthou daar gebeure baie goed mooi die knowledge van 20 jaar gelede sy ervaring vertel in presiese woorde die aanhoudende persoon. Dit is ervarings wat leef in mense se harte en toch later weer daaroor kom, toch by mense tot die stilstaan by die aanvang van die gestremdheid. Die gestremde persoon het my gesê, I have moved on. Please see me where I am now. Ek het nie vastgehaald by toe ek gestremd geraak het. Mense praat dikwels oor die oorsake van die gestremdheid. Dis 'n ding waarmee ons deel. Dit het sy plek om oor die oorsake te praat. Hoewel, ek gaan later weer daarna verwys. Dit is ook net so verskillend belangrik dat ons in die kerk ook spesifiek nie altyd mense moet sien. Wat het met hom gebeur? Wat was hy verwoord? Wat het met hom gebeur? Dit is baie geneig om te wil na oorsake. Daar is emosionele reacties. Hierdie is 'n storie van iemand in my navorsing. Ek was in 'n busongeluk saam met 'n paar familielede. 2 van hulle is oorlede. Ek self het 'n parapleeg geword. En ek gevoel ek wil nooit weer mense sien. Ek onthou hierdie vrou wat dit gesê het. Ek sien haar nou nog so helder voor my. Dit is seker nou 6 jaar gelede. Die geweldige emosionele reactie, die trauma vir die gestremde vader. Mense met gestremdheid is op soek na betekenis in die lewe met gestremdheid. Hulle moet 'n nuwe lewe vind vir al mense wat later gestremd raak. Hulle is net so geregtig op 'n betekenisvolle lewe, 'n sinvolle lewe as enige iemand anders. Sommige persone sal sê, dit is dieselfde persoon wat lewe nou in 'n ander liggaam. Ek het 'n man ontmoet, albei sy bene is geamputeer weens diabetes en skielik verdwyn al die vriende. En niemand kon kuier nie. En een van hulle eendag die hoef oor die telefoon net te sê, om dit is te erg om jou so te sien. En man's vrou sê, wat het dit echt is vir ons om aan hierdie nuwe liggaam van Piet gewoon te raak. Maar sien die dynamika, dit is vir ons te erg. Ek sien die fase. En wat is daar als aan die gang in die vriend wat te bang is om te kom kuier? Wat gaan in sy kop aan die gang? Is in sy kop aan die gang? Waarvoor is hy bang? Wat is sy eie vrese?
hoe gaan hy om met sy eie kwesbaarheid? Het hy ooit met sy eie kwesbaarheid omgegaan? Want môre kan dit hy wees, wat alweer sy dinge verdoen. Die groot kwessie van lewe met die waarom vraag. Waarom het dit gebeur? Waarom? Dit is vir my, ook as maatskaplike werker, fascineer dit my amper, maar fascineer op 'n seer manier, hoe dat mense altyd die vraag het, waarom? Gestremde self, maar ook mense rondom hulle en anders toegaande en gestremdes. Dan wat die storie weer begin dit loop van, jy is so spesiale mense, waarom het God vir jou nie gestremdheid gegee? Het God vir ons gestremdheid gegee, as hy dronk persoon oor 'n rooi lig gejaag het, in 'n ander kar vas, en 'n ander dom mens raak gestremd, raak op hulle pleeg of op hulle pleeg, is dit God? Ek dink nie so. Dat kan by hulle meer op die interessante kant van die waarom vraag is dat iemand my gesê het, my gedagtes wissel vir 'n lang tyd het gevra, waarom ek? Totdat dit op my gedaag het, waarom nie ek? Wie is ek, dat ek nie kan gestremd raak? Môre is dat my gestremd in elk geval. In my uitnodiging aan ons in die kerk, wat wil uitreik en ons van Barmhartigheid, ek wat jy precies nie wil noem, die Japensdienst, ons die werk self moet die waarde vraag. En op die ouwe probeer te sê, waarom nie? Kan dit my ook gebeur? En daarom, terwijl ek met twee benen rondloop, terwijl ek my cognitieve faculteiten nog in orde is, sal ek help om die wereld vir ander mense die makkelijker te maak. Ek het vroeger hier verwys na om hier betekenis te vind in lewe met gestremdheid. Die op reis wees tussen frustrasie en aanvaarding. Dit het die ouers nou hier ook so mooi verduidelik. En Apolloa het iets daarvan gesê. Die op en af lewe. Van party daar gaan dit goed, party daar goed. En bring jouself in, wil jy moet wees, om net om op en af deel te hê, en dan moet jy deel die inhoud van die op en die af. Party daar is het weg vir nuwe lewe, ander daar is baie donker. En mense met gestremdheid in hulle familie, en ons dink veral aan die siblings ook, die ander kinders in huisgesinne, dit kom, die donker en lig. Dit vat 'n klomp energie. Dit vat so dikwels dat ek myself moet gaan sit en sê, okay, waar is ek dan? Hoe gaan ek vandag myself in mekaar kry? Hy moet so goed. Die rol van betekenisvolle verhoudings, en ek wil so maar inspring oor in die kerk waar 'n groot deel van ons spiritualiteit, ons godsdienst, ons mooi woorde ons wat ook al kan noem, gaan eintlik oor broers en susters wees. Dit is waarvoor ons geroep is, om in die liggaam van Christus een liggaam te wees, broers en susters van mekaar te wees. Persone met gestremdheid, dit het so behoefte, en daar is 'n wêreld oop aan betekenisvolle verhoudings. Ek gaan later weer na die verwys, maar ek wil daar net sê, wees ook sensitief vir die vriend wat die persoon met gestremdheid vir jou wil wees. Ons het alles om te gee, ons het die know-how, ons het die kapasiteit om te gee en die vriendskap te gee.
Maar en dis weer, dit raak weer aan ons kwesbaarheid. Hoe tot watter mate is jy bereid om jou bloot te stel op vriendskap van die persoon met gestremdheid te aanvaar en daai wederkerige verhouding te begin. Die persoon het gesê, na my ongeluk het ek myself afgesonder in my huis. 'n vriendin het gereeld by my kom sit en net na my geluister en soms my rug gevryf. Die vrou was 'n terapeut. Op 'n dag het ek besluit, ek sal weer opstaan. Op die manier het sy eintlik weer my lewe aan my teruggegee. Is dit nie 'n kosbaarste woorde wat ons mekaar in die kerk kan wees en kan gee? Eintlik op 'n manier ons lewe vir mekaar gee. Die lewe wat gaan oor respek vir mekaar. Die lewe waar ons ongeag oor hoe ons lyk en hoe hoog of hoe laag ons funksioneer. Waar ons mens wees, ons gelyke mens wees voor God deel met mekaar en van daai lewe. Hierdie is vir my een van die meest powerful voorbeelde van wat ons kan wees vir mekaar. Om vir 2-3 jaar, dink ek, was dit gewees dat die persoon net gaan sit op die vrou. Soms sal hy gevraag het. Net geluister en geluister en geluister. En op 'n dag gaan die lig aan. Sê, ek sal opstaan. En die sang, parapreeg wat sê, ek sal opstaan. Bedoelende, ek gaan dit doen met my leven. Ek gaan gehelp word om my rolstoel. Ek gaan kerk doen. Ek gaan weer diens wees. En daai vrou is 'n baasbakster. En ek was in haar huis gewees en gesien hoe sy in haar rolstoel die koets op 'n stoel in haar kombuis. Sy is mal daaroor om vriende te nooi vir 'n grandkind. Dit as gevolg daarvan het iemand vir 2-3 jaar gesit en geluister en soms teruggevryf. Die ervarings van ontoeganklikheid in kerke, in die samelewing, maar ook in kerkgebouwe. Hier is 'n voorbeeld van 'n pastoor wat 'n rolstoel gebruiker is en dit was by 'n kerk gewees waar ons 'n vergadering gehou het en daar is nie ramps nie en die ander manne moet hom help om af te kom as sy pad moet doen. Ek wil ons maar ook reguit sê om mense in 'n rolstoel af te dra by trappe is eintlik nie die ding om te doen. Daar moet ramp wees. Die man is die hele tyd angstig dat hulle gesê dat hulle nie doen wat hulle nie moet doen. Dit is nie van doen. Daar is klomp dinge in eredienste wat persone met gestremdheid raak, negatief raak. Maak my 'n bietjie seer, maar ek het dag 'n predikant ontmoet met die verskriklike snor en 'n massiewe paard. Jy kan geen van sy lippe sien. As jy 'n gehoorgestremde mens is, wat God is, kan jy dit vergeet. Hy sal niemand in sy kerk hê. Van mense wat gehoorgestremd is. Die man is totaal onbewus. Ek het hom nie reg gekry om te gaan en sy bak te trek en sy te sê. Ek moet hom plan maak om daarvan bewus te maak. Maar so gaan daar klomp goeders aan in die eredienste, dat is nie onbewus is. Die mense met gestremdheid diep vorm raak. Mense met gehoorgestremdheid, daar is baie vlakke, is 'n baie spektrum van gehoorgestremdheid. Mense wat doof is, kry gewoonlik hulle self as hoofletter doof, is mense wat gebaretaal gebruik, wat niks kan doen. Dan is daar 'n baie spektrum van mense wat verskillende vlakke
hoor nie, en wat dit is. En sommige moderne kerke, deesdae word ligte ook afgesit vir die video's en die PowerPoints en wat daarvoor. Onmiddellik mense met gehoor gestremdheid wat lig is, is hulle uitgestel. So maak ons foutjies wat ons nie kan doen. Om die kerkgebouwe toeganklik te maak, is dit ons nie een prioriteit. Waar dit vandag so opgeleid, jy weet een van die baie dele waar ek in en gekyk het, is al mooi recht. Maar vooral in die oude kerke, waar het moeilijk is om die goed op die te verander, die mense sig dit kost te veel geld, dit is nie bekend, en die andere redenasie is, ons het nie gestremd. Hoe staan jy, hoekom het jy nie gestremd in jou kerk? Hulle kan jy dat nie. En jou snor, hang oor jou lippe, ons kan jou nie daar is theologische en godsdienstige idees rondom die gestremdheid. Hierdie het ook iemand van gesê in die navorsing in die kerk is dat dit ook die geneigtheid om godsdienstige oorsaak te stoen. Ek sien die kop op klik, mense wat weet. Die sonde van die Vader is op aarde. Hierdie voet is so lekker. Mense het wonder waar soms oor die verband tussen gestremdheid en sonde. En dit is nou iets wat miskien nie so ernstig en oppervlak is in ons gereformeerde kinders nie. Dit is miskien iets wat ons wel meer optel in onafhanklike kerke, maar ons moet baie versigtig wees dat dit kan nie 'n onderliggende mindset is. Soms dit geen in ons gemeente is. Ek voel maar soms op kerkmense my die indruk gee dat ek nie 'n normale persoon is nie. En ons het weer interessant gehoor van Christelike wat praat van die nuwe normaal. En dit is so. Die lewe van 'n persoon met gestremdheid vind 'n nuwe normaal. Want die samelewing wil normaal maak op 'n sekere manier, soos ek en jy, ons is normaal. 'n jong meisie om die Maritzburg, sy is onderwyseres, gestremd geraak geraak, so ongeluk. Sy sê vir my, "Mom, what is that? I think it is just a little sitting on a washing machine. For me, that thing is normal." Ons moet baie versigtig wees hoe ons in die teologie en in die Bybel kyk na gestremdheid. Die hele issue van genesing is 'n ander lekker klein onderwerp wat ons nie vandag sal aangaan. Die praktiese inskakeling of uitskakeling, wat eintlik nie so sê kan vanaand meer praat oor die inskakeling. Die fokus is op die gestremdheid en nie op die persoon. Baie mense dink ek is tot ons in staat. Die mense word gelabel aan hulle rolstoele en aan hulle Down-syndroom en aan hulle wat alles. Dit wat eerste raak is en ons vergeet van die persoon. On the inside vir ons dit is so 'n uitdaging vir ons koppe oor beter te kry en anders te kry. Houdings en persepsies en word nie juist die geleentheid gegee om regtig deel te neem by die kerk nie. Ek kan ook verantwoordelikheid neem op sekere sake. As jy sit met 'n persoon met gestremdheid wat opgegee het op die kerk, hy feier maar sondagoggend die televisie se kerk. Maar hy sê vir jou, hy maak te hard en sê vir my as 'n navorser, sê
Ek word ook nie raak gesien, ek word ook nie geag dat ek voor iets kan doen, dat ek ook een of ander komitee kan doen. Iemand vertel my hierdie ongelooflike mooi storie van in Bloemfontein is daar 'n wit dominee en ek noem nou die ras. So, dat is 'n storie mooi op gestaan, die wit dominee is predikant in die bruin gemeente. En hierdie wit dominee het 2 seuns wat intellektueel gestremd is, en dit is hoogsfunksioneel. En eendag, nou gaan die kinders dikwels saam kerk toe, dus dit is jong mense. En eendag het iemand op die kerkraad van die bruin gemeente gesê, maar Faan of wat is sy naam? Ek wil net vir eintlik die diaken word in ons kerk, en dit is nou wat in die gang is. 'n wit jong man, die intellektuele gestremdheid, is op die kerkraad van die bruin gemeente. En met baie koppe wat knip, laat ons samelewing vermoed, dat ons beweeg, dat ons mense raak sien. Nou die dag in 'n gesprek, in 'n kursus, is eintlik 'n baie ernstige kursus. Iemand wil die storie ontweet, as 'n jonger vrou, dat hy dit gesprek gevoer het met 'n ouer man, en sy sien toe alles deur die bril van die jonger vrou en die ouer man. En toe sê Willem Nicol sommer maar net, nee, wat regtig, los nou maar daai, ons is mense hier, toe jy moet praat. Dis nie blyk dat jy dan baie graag praat. Ernstig. Dit is amper klaar. Mense se benadering tot gestremdheid, die afspraak benadering, die antwoord. Johan of Johan dalk soms iets van dit ervaar. As ons mense in 'n rolstoel ontmoet, sodat Jans en Bloem of wat ook al, dan gaan ons ook in 'n ander taal praat. En die groot ding van die rolstoelgebruikers, sy companion, sy vriend wat met hom is, die word gevra, neem sy suiker in hanteer. Ja, ook graag. Maar hy sê, disrespectful. Praat ernstig, en het is ernstig. Ongevraagde hulp wat aangebied word, mense is net so aan my rolstoel, waar hulle dink ek is. Dit is al in die kerk, die banke in die kerk, die is heilig, ons kan nie daaraan raak. So die rolstoel mense om dan in paai sit, of ergens agter in 'n boekie, wat hulle keuse is. En so gebeur het nou met Patsy in Kimmerisburg, dat kijk die dag nou op die voor, sy het nou al kykie georganiseer, nou van die so die paai ergens, en sal iemand net die rolstoel gryp hier aan die agterkant in die kabel van die stoot, doet ergens na punt toe, en dan oor fluister, I put you to the side where you are working on it proposal. Maar dit is wat gebeur, dit is die lewe van 'n mens met gestremdheid. Hulle moet ook nie. Ek het die psigiatrische toestand. Iets so vriendin. Mense kyk my dikwels maar veroordeling aan. Mense met psigiatrische toestande, baie sal dit nie ag as 'n gestremdheid nie, maar dit bring dit hierin en dat van daardie mense 'n grootste vooroordeel. Dit is op, kyk, lewe met gestremdheid het baie fasette. Daar is goeie dae en minder goeie dae. Daar is baie verskillende soorte gestremdheid. Nie almal aan die dag jouself kan beskeer nie. Vra uit elke individu, hoe werk dit? Hoe kan dit vir jou makliker? Het jy dit nodig? En dis die antwoord nee is, dan is dit nee. Dan wil jy nie uitgekeer aansop nie. Dit behels 'n lang innerlike reis, maar dit kan ook rampeskoot nie beweeg. En ons het hier vandag voorbeelde gehad, en so is daar baie van die persone wat saam met die gestremdheid wat wonderlike, sinvolle lewens
net wat 'n inspirasie is, moet ook nie net 'n mens met gestremdheid altyd net sien as 'n inspirasie. Dit is ook 'n gewone mens. Eintlik is ek alright as ek dit sê. Betekenisvolle verhoudinge speel 'n groot rol. En hierdie ding moet ons maak werk in die kerk. Betekenisvolle verhoudinge, wederkerig, het ek nou my werk in Engels gedoen, omdat ek die woord geleer, ek moet dink by die woord geleer van reciprocity, wederkerigheid, waar ek gestremde persoon net so wonderlike bydrae lewer tot elke verhouding. Nie afstandings is wat altyd alles gee. Vra my, nie met jou persepsies op my af te vra. Dis okay om vra. Ons is hier om te eer van persone met gestremdheid. En dat is vriendie wat mense met gestremdheid in nooi na die kerk, en baie moet goed wees. Om nie barriers wees van flippe en slechte paaiens, maar dan moet ook nie die barriers wees van houdings en persepsies. Wat dit van mense blok en moeilijk. Dank u dat jy er geluisterd.